Goeiemôre liewe gemeente. Van die kerkraadse kant af, dan net hierdie afkondigings by verjaarsdag, is dit vandag Karien van der Walt se verjaarsdag, so baie geluk vir Karien. En donderdag is dit Yuri Skutte wat verjaar. Is nou klein Yuri. So baie geluk by voorbaat Yuri en veral baie geluk Karien met jou verjaarsdag van vandag. En by meelewing is dit vir my lekker om die nuus met julle te deel dat Marike swanger is. So ons verwag dat die kleintjie vir Januarie volgende jaar, so is lekker om dit met julle te mag deel. Die kerkraad het verlede week Sondag aand weer 'n vergadering gehad, so oor Zoom. En van die besluite wil ek dit graag met die gemeente deel. Die een besluit is dat ek 'n dokument moet opstel waarin ek die argumente gee vir oor moet Uitschot se eredienste afgestel wees in ons huidige omstandighede. Dis die eerste onderwerp. Die tweede ene is die video-opnames wat ons tans gebruik, eredienste of nie. Daar was 'n paar vrae daar rondom na aanleiding van die opmerking wat ek verlede week gemaak het. En die derde ene is, kan die nagmaal oor die internet bedien word of nie. So ek gaan so 'n dokument opstel en dit dan vir die kerkraad voorhou by 'n volgende vergadering sodra die dokument klaar is. En as die kerkraad dan die dokument so aanvaar as ook die kerkraad se beskouing, nie net my oortuiging nie, maar die kerkraad se oortuiging, dan sal ons dit ook so aan die gemeente deurgee. 'n tweede besluit wat die kerkraad geneem het, is dat ons as 'n gemeente ook 'n brief wil skryf aan die regering en verder ook briewe wil skryf aan ons mede-gelowiges in ander gemeentes. So ek en Japie is getaak om daardie briewe te skryf. As die briewe dan nou ook klaar geskryf is en goedgekeur is deur die kerkraad, dan sal ons dit ook vir die gemeente deurgee, dat julle ook sien wat is die brief wat ons aanstuur. Ons herinner julle ook om die kollektes asseblief steeds elektronies in te betaal, veral die kollekte vir die diakonie, dat julle dit sal inbetaal in die diakonie se rekening in. Hierdie keer is die tweede kollekte vir wat normaalweg by die deure sou wees, vir die toesofonds, en dit kan aan die kerkraad se bankrekening inbetaal word. Ons gaan nou vooraf Psalm 8 verse 1 en 2 saam sing. En die psalmboekie hier uithaal. Psalm 8 verse 1 en 2 en daarna is daar 'n tyd vir stil gebed. Daar is geen land so ver of verskeleë, geen strand o Heer of wilde waterweë, geen hemelsfeer in die oneindigheid, of orals blink U naam en majesteit. U het o Heer wat troon oor alle dinge, uit kindertaal en stem van sy gelinge. U mag gegrond sodat die mens moet zwyg, wat oog van hart uit wraak begeerte dreig.
ons verklaar ons afhanklikheid van die Here en dan gaan ons saam bid vir sy seën. Ek slaan my oë op na die berge, waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde geskaap het. Ons Vader in die hemel, ons bid dat U ons sal seën met U genade, barmhartigheid en vrede, en die van die seën en die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan God nou loof met Skrifbringing 5-3, verse 1, 2 en 3. Aan U, o Lam van God, 'n nuwe lofgesang, want U is waardig om die wonderboek te ontvang en oop te breek die boek van toekoms en verlede en van wat word geskryf van Gods verborgenhede. U's waardig U alleen, omdat die werk volbracht is, toe U as offer vir ons sonde skuld geslag is. U het van die hemel hoog op aarde neer wou daal en ons vir God gekoop uit alle volk en taal. Die losprys was U bloed wat U vir ons gestort het, waardeur ons rein gewasse priestervolk geword het en konings in die ryk van onverstoorbre vrede, om God te dien en eer in eindeloos ewighede. Toe sien ek hoog bo my die skaar van engele staan en korelsang geluid wat deur die hemel gaan. Al staan wyd om die troon self, heerskappy en magte, rondom die oudstes en die gerubs groot van kragte, ontelbaar is altal, dis duisende maal duisend, en korelkoor gesang soos baie waters bruisend. Ons gaan nou ons geloof saam bely uit die apostoliese geloofsbelijdenis. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom, om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Ons gaan nou luister na die wet van die Here, weer uit Eksodus 20, en dan gaan ons daarop antwoord met
Psalm 6, verse 1 en 4. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig: Ek is die Here, jou God, wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en die 4de geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik, nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rustdag ingestel en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enige iets anders wat aan hom behoort nie. Ons verootmoedig onsself voor die Here met Psalm 6, verse 1 en 4. Ek weet dit is 'n psalm wat in ons gemeente nie so bekend is nie. Dit is 'n psalm wat nogal baie gepas is in hierdie deel van die erediens as ons sondes aan die Here wil bely. So dit is 'n goeie psalm om te leer ken, ook vir die wat dit nie ken nie. Wil my o Heer nie straf nie, wys my en toorn nie af nie, sien my genade gaan, laat in my teëspoede 'n al te strenge rede, my nie met gramskap slaan, keer weer tot my bevryding, verlos my uit my lyding, straal goedheid op my af, want daar's geen lofgedagte vir u in doodse nagte, geen lofstem in die graf. Kom ons bid saam. O Vader, ons verootmoedig onsself voor u, Vader. Ons is kleine mensies. Ons is swak. Ons is sondaars. Ons bevuil onsself met ons sondes. Elke week is ons besig om u gebooie te oortree, om teen die bevele in te gaan. Wie is ons dan dat ons u mag aanbid? Wanneer ons dan wel tot u kom, dan kan ons net uitroep soos wat ons nou gesing het. Straf tog nie in ongenade ons misdade,
Heer, verdra ons tog met geduld. Wil tog nie in toorn ontsteek en die wreek nie teen ons sonde en ons sonde skuld. Jy het tog genade oor ons, Heer, want die Seun is die een wat in ons plek ons skuld gedra het, wat dit volbring het. En ons glo in hom, ons skuil in hom. Ja, gee vir ons die genade wat hy in hom aan ons uitdeel. Ons bid, Heer, dat U ook genade oor ons sal hê as ons nou gaan luister na U woord, dat ons U woord reg sal verstaan en reg sal toepas in ons eie lewens. Stuur tog die Gees om in ons te werk. Ons bid ook, Heer, dat dit tog gou mag kom, wat U gemeente weer hier by mekaar mag kom. Dat die preke nie meer opgeneem word vir 'n leë gebou voor 'n kamera nie. Dat ons nie meer so alleen in ons huise sit en saam kan kom om saam as 'n gemeente U te aanbid nie. Ja, hierdie is 'n hartseer tyd, o Vader. En ons bid, gee tog uitkoms. Ons bid dit in ons Here Jesus se naam. Amen. Ons gaan nou luister na 1 Petrus 3. Die volgende preek in die reeks, wat uit 1 Petrus 3 uitkom. Daaruit gaan ons luister na vers 13 tot 17, ekskuus nie, tot 22. So hoor dan nou die woord van God. Wie sal julle kwaad aandoen as julle beywer vir wat goed is? Maar selfs as julle sou ly omdat julle doen wat reg is, moet julle dit as 'n voorreg beskou. Moenie vir mense bang wees of julle laat afskrik nie. In julle harte moet daar net heilige eerbied wees vir Christus die Here. Wees altyd gereed om 'n antwoord te gee aan elkeen wat van julle 'n verduideliking eis oor die hoop wat in julle lewe. Maar doen dit met beskeidenheid en met eerbied vir God. Sorg dat julle gewete skoon bly, sodat die wat julle oor julle goeie lewenswandel in Christus belaster daaroor skaam kan kry, dat hulle kwaad van julle gepraat het. As dit die wil van God mag wees, dat julle moet ly wanneer julle goed doen, is dit beter so as om te ly wanneer julle kwaad doen. Ook Christus het eenmaal vir die sondes gely, die onskuldige vir die skuldiges, om julle na God te bring. Christus wat as mens doodgemaak is, maar deur die Gees lewend gemaak is. En so het hy na die geeste in die gevangenis gegaan en daar sy oorwinning aangekondig. Dit is hulle wat aan God ongehoorsaam gebly het, toe hy groot geduld met hulle aan die dag gelê het in die tyd toe Noag die ark gebou het. Met 'n klein klompie in die ark, 8 in getal, is deur die water gered. Dit dui op die doop, waardeur julle ook nou gered word. Die doop is nie die afwassing van die vuilheid van die liggaam nie, maar 'n bede tot God om 'n skoon gewete. En dit red julle op grond van die opstanding van Jesus Christus. Hy is nou aan die regterhand van God, nadat hy die bose magte aan hom onderwerp het en in die hemel ingegaan het. In die preek gaan ons fokus op verse 13 tot 17. Kom maar by voorbaat vra dat julle voorbereiding doen vir die volgende preek in hierdie spesifieke reeks. Wanneer dit kom by vers 19 en 20, dan is dit 2 bitter moeilike verse. 'n deel van my is eintlik 'n bietjie bang
vir daardie verse, so doen maar asseblief so lank voorbereiding vir daardie preek wat later sal kom. Maar goed, ons gaan vandag fokus in die prediking op verse 13 tot 17, die woordverkondiging. Soos ons al in 'n vorige preek gehoor het, begin Petrus hierdie gedeelte met 'n retoriese vraag, en hy maak eintlik daarmee 'n stelling. Mens kan die stelling so formuleer: dit sou nie sin maak as mense, dit sal nie sin maak om die mense wat hulle beywer vir wat goed is, sleg te behandel nie. Maak nie sin om dit te doen nie. En dit is moeilik om met so 'n stelling te stry, al is dit so, dat dit moeilik is om met die stelling te stry, sien ons tog hoe dit wel gebeur. Ons sien hoe mense wat goed doen, ly, of selfs erger, ons sien dat mense wat, hoe mense juis omdat hulle goed doen, kwaad aangedoen word en ly. En van ons het dit nie net gesien nie, van ons het dit ook al self beleef, hoe jy kwaad aangedoen word, juis omdat jy goed doen. En voor ons kyk na die rede waarom dit gebeur, moet ons eers reg dink oor hierdie een woord wat Petrus hier gebruik. Wie sal julle kwaad aandoen as julle beywer vir wat goed is? Ons moet reg dink oor hierdie woord, oor goed. Wat is goed? Belangrike vraag om te vra. Wat is goed? Om te weet of iets goed of sleg is, moet 'n mens dit meet aan 'n morele standaard. En nou kan jy vra, nou wat bedoel jy met 'n standaard? En ek gaan dit verduidelik aan die hand van 'n voorbeeld. As ons vandag na baie van die winkels toe gaan, dan staan daar 'n man baie keer by die ingang met so 'n dingetjie wat amper lyk soos 'n geweertjie, en hy wys hom na jou voorkop, en dit is 'n temperatuurmeter. So dan sien hy op sy skermpie, sien hy wat is jou liggaamstemperatuur op 'n oomblik. So hy wys hom so na jou kop, hy maak 'n klankie en dan wys hy sê nou maar 36 grade Celsius. Nou hierdie lesing beteken in homself eintlik maar niks nie. Hy sê vir jou temperatuur is op die oomblik 36 grade, maar daai lesing in homself sê nie vir jou of 36 grade koud, normaal of warm is nie. Jy het eers 'n standaard nodig wat die mediese wetenskap opgestel het, soos wat hulle die menslike liggaam bestudeer het. En dan het hulle vir jou 'n standaard opgestel van watter grade is koud vir die mens se liggaam, watter grade is normaal en watter grade is warm vir die mens se liggaam. So jy vat daardie standaard wat die mediese wetenskappe ontdek het, van wat is die standaard temperature in 'n mens se liggaam, en jy vat jou lesing en jy gaan meet dit, jy gaan sit die twee langs mekaar, jy gaan meet jou lesing aan die hand van die standaard wat die wetenskap gee, en dan kan jy daaruit aflei of 36 grade Celsius koud, normaal of warm is. Jy sien, daar is twee belangrike eienskappe as dit kom by so 'n standaard, en mens kan dit ook sien in hierdie voorbeeld. Die eerste een is dat die standaard moet akkuraat wees, of mens kan dalk beter sê, moet perfek wees. So dink nou byvoorbeeld as die mediese wetenskap dit verkeerd sou hê, en hulle sou die standaard neerskryf dat jy het eers koors as jou liggaamstemperatuur by 40 grade Celsius is. Dit sou heeltemal uitgewees het, so die standaard is dan nie akkuraat nie, dit is nie perfek nie, en dit is dan 'n verkeerde standaard. So jy het eintlik al koors, maar die standaard sê vir jou, jy het nie koors nie. So dis die een eienskap. Die tweede eienskap is dat die standaard moet vir almal geld. As hulle sê dat hierdie is die standaard liggaamstemperatuur, die normale liggaamstemperatuur waarbinne ons liggame funksioneer, dan moet hierdie standaard van toepassing wees op almal. Dit moet nie net die liggaamstemperatuur wees wat persoon A het, maar persoon B het 'n ander liggaamstemperatuur nie, standaard nie. Hierdie standaard moet iets wees wat op alle mense van toepassing is. So om te weet of iets goed of sleg is,
dan moet ons dit ook gaan meet aan 'n standaard, aan 'n morele standaard. En hierdie morele standaard moet self perfek wees en dit moet vir almal geld. Dit moet bo oor almal staan, hierdie morele standaard. So wat is die morele standaard? Waaraan sal ons dan nou gaan meet oor wat is goed en wat is sleg? En daar is sommige wat sou sê, nee wel, elke individu kan maar self besluit wat is goed en wat is sleg. Elkeen van ons kan maar het ons eie idee van goed, ons eie definisie, en dit is typies aan die tyd waarbinne ons leef, die postmodernisme, dat elkeen het sy eie idee van wat goed is, en my idee en jou idee verskil van mekaar, en dit moet so wees. Daar is nie iets soos 'n objektiewe goed, 'n goed wat geld vir in alle situasies nie. Jy het jou goed en ek het my goed, en dit is nou maar hoe dit is. So, die postmodernisme sê in effek, dat daar is nie eintlik 'n standaard wat vir ons almal geld nie, maar dan is daar nie eintlik meer 'n standaard nie. En die probleem met so 'n manier van dink is, uiteindelik is dit nie uitleefbaar nie. Voorbeeld van hoekom ek dit sê. Sê nou maar 'n plaasaanvaller kom in jou huis in die nag, en hy breek daarin en hy begin al die goeder steel en hy wil jou vermoor. Jy kan dan nou sê dat die plaasaanvaller doen iets wat verkeerd is. Maar as die plaasaanvaller dan reageer, wel, in my definisie van wat goed en sleg is hierdie goed. Ek kry meer geld en ek het mag. So dit is goed. Dit is goed binne my definisie van wat goed en sleg is. En as elke individu self kan besluit wat is goed en wat is sleg, dan het jy geen grond om vir daai plaasaanvaller te sê dat dit wat hy dink goed is eintlik sleg nie. Jy moet dan uiteindelik sê, wel, in sy oë is dit goed en dit is waar. So jy sien, die individu kan nie sy eie standaard wees van wat goed en sleg is nie. Die individu kan dit nie bepaal nie. 'n Party sê dan ook dat, maar dalk is dit maar wat die meerderheid mense sê. Die meerderheid mense, wat hulle dink goed is, dit is dan wat goed is. Amper soos 'n demokrasie, kan ons sê dat goed en sleg word bepaal deur die meerderheid van stemme. Wel, kom ons dink daaraan. In Irak sal die meerderheid mense sê dat om in Christus te glo en om mense van Christus te vertel is verkeerd. Dit is iets wat sleg is. En ons kan tog nie daarmee saamstem. Dit is nie waar nie, dit is dood eenvoudig nie so nie. Anders sou dalk weer sê dat dit wat 'n hele samelewing dink, dit is dan wat goed is. So as 'n hele samelewing ooreenstem dat hierdie ding is goed, dan is dit waarlik goed. Nou, die probleem daarmee weer is dat 'n samelewing kan baie keer oortuig wees van baie slegte dinge. So byvoorbeeld, 'n samelewing kan dalk tot die oortuiging kom dat ons met almal wat nie meer kan bydra tot die samelewing nie, moet ons doodmaak, want dan is die samelewing beter af. So dit sou beteken dat al die swakstes in ons samelewing gaan vermoor word. En ons kan tog nie daarmee saamstem, net omdat die samelewing dit dalk sou sê. So jy sien hoe is dit elke keer 'n groot probleem, en verder is daar in elkeen van hierdie voorbeelde, is daar ook die probleem dat daar is dalk 'n ander samelewing wat 'n ander oortuiging het. En watter een is dan nou reg? Of daar is 'n ander, wat gebeur as daar nie 'n meerderheid is nie, as daar twee groepe is wat gelyke getalle het, watter een is dan nou reg en watter een is verkeerd, as hulle nie dieselfde dink oor wat goed en sleg is nie. Ons kort 'n morele standaard wat leefbaar is en wat geld oor alle mense. 'n Morele standaard wat ook perfek is. Nou, wat is daai standaard? Binne die Christelike geloof en wêreldperspektief is daardie standaard God self. God is die standaard van wat goed en sleg is. Dinge wat moet aan hom gemeet word, aan sy karakter gemeet word. En hy maak dan hy is die een wat bepaal of iets goed of sleg is. Hy maak dit dan bekend in sy gebooie, en hy maak sy gebooie nog meer duidelik, soos wat deur die res van die skrif.
Daarin openbaar hy wat is goed en wat is sleg. So as die apostel hier skryf dat mense hulle self beywer vir wat goed is, dan praat hy van daardie, van dit wat goed is volgens God se standaard, nie volgens 'n menslike standaard nie. Hierdie is dinge wat volgens God goed is. En wat gebeur dan wanneer jy te doen kry met mense wat vir hulle self 'n valse standaard van goed gekies het? So wat dalk gesê het, nee, maar elke mens kan maar vir homself besluit wat goed is. Of wat sê die meerderheid van stemme, dit bepaal wat goed is. Of die samelewing bepaal, of die staat bepaal, ensovoorts. Wat gebeur as jy as 'n Christen met daardie mense te doen kry? Wel, kom ons dink as voorbeeld aan die Romeinse Ryk. Wat het daar gebeur? Die Romeinse Ryk het hulle eie standaard geskep vir wat goed is. En daardie hulle idee van wat goed is in baie kere is dit direk teenstrydig van wat God sê wat goed is. En hulle het op 'n stadium met die Romeine gedink dat dit goed is om die keiser te aanbid en om te sê dat die keiser is Here. En om 'n goeie landsburger te wees, is om dit ook te doen, is om dan die keiser te aanbid en om te sê dat die keiser die Here is. Nou die Christene kon dit nie doen nie. Dit maak nie saak hoe goeie Romeinse burgers hulle is nie, hulle kan nie daardie tipe dinge sê nie. Hulle kan nie sê dat die keiser is Here en die keiser aanbid nie. Hulle kan dit nie doen nie. Hulle kan, al wat 'n Christen mag sê en kan sê, is dat Christus is die Here. Maar in die Romeinse oë was dit wat die Christene gedoen het sleg. Hulle was slegte burgers, want hulle was nie besig om saam met die res van die burgers die keiser te aanbid nie. En die Christen se beskouing in die lig van God se woord, van wat God sê wat goed is dit wat hulle doen, is hulle is besig om hulle self te beywer vir wat goed is, om net die enigste God te aanbid, nie om die keiser te aanbid nie. Maar sien jy wat gebeur nou? Daar kom konflik. Want die een se idee van wat goed is, bots nou met die ware idee van wat goed is. En dan kom daar konflik. En dit is wat gebeur het in die geskiedenis ook. Hierdie was een van die dinge wat daartoe aanleiding gegee dat die Romeine al hoe meer en al hoe meer vyandig gesind was teen die Christene, want hulle het gesê dat hulle is slegte burgers. En dit is dalk ook deel van die agtergrond van hierdie brief, hoekom Petrus soveel klem daarop lê, dat hulle moet hulle self beywer vir wat goed is, hulle moet 'n goeie lewenswandel leef, sodat die Romeine nie eintlik enige grond het om op te staan, om te sê dat hulle slegte burgers nie. So elke keer wat daar met verskillende standaarde gewerk word oor wat goed is, gaan daar mettertyd konflik kom. Mettertyd gaan die wêreld jou haat, jou sleg behandel. Dink byvoorbeeld ook aan, gebruik hierdie ook as voorbeeld, van hoe dit ook op individuele vlak kan gebeur. Dink aan 'n Christen wat in 'n werksplek is, en wat sy roeping in sy werk ywerig uitleef, want hy weet, hy doen sy werk vir God, om God te verheerlik. So hy is besig om getrou te wees in sy werk, om nie tyd te mors nie, om goed ywerig sy werk te doen. Dit tot die beste van sy vermoë te doen. En sy baas sien dit al hoe meer raak, en begin oorweeg om vir hom die bevordering te gee. Nou die kollega se hart is, al wat goed is as hy die bevordering kry. As die ander mense die bevordering kry, as enige ander persoon die bevordering kry, dan is dit in sy oë iets wat sleg is. En omdat dit sleg is, dan begin hy nou optree. Wat doen hy? Hy begin kinderstories vertel, en die Christen se naam beswadder. Uiteindelik hoor die baas dit, en hy stel die Christen nie aan nie. Die Christen kry nie die bevordering nie. So wat het gebeur? Juist omdat die Christen goed doen, om beywer vir wat gedoen, is daar party kollega's wat hom dalk sleg hanteer. Of mens kan dit dalk ook ander voorbeeld skets. Jy's dalk in 'n werksplek, jy's dalk in 'n rekenkundige omgewing, en jou medewerkers wil jou oortuig om 'n bietjie van hierdie boeke te verdoesel, om die boeke te dokter. En jy weier om dit te doen, want jy beywer jou vir wat goed is in God se oë. Maar hierdie mense sê, maar as jy dit nie doen nie, dan gaan ons almal in die moeilikheid kom en dit is sleg.
So dit is in hulle oë, is dit iets wat sleg is, want die groep gaan benadeel word, maar in God se oë is dit sleg om te lieg, en om hierdie boeke te dokter. So, wat doen jy? Die Christen doen wat goed is in God se oë, maar wat doen hierdie mense? Hulle raak jou vir hande gesit, en hulle behandel jou sleg, hulle behandel jou met kwaad. So jy sien, wanneer jy jou beywer vir die goeie, vir wat in God se oë reg is, gaan daar baie keer vir jou lyding wag. En sien dit uitdruklik ook in vers 14. Maar as julle ook moet ly ter wille van die geregtigheid. Nou ek dink hierin is daar nog 'n rede. Dit gaan nie net oor die definisie van wat is goed en wat is sleg nie. Daar is 'n dieper hartsprobleem in die wêreld wat veroorsaak dat daar lyding is vir die Christen. En ons sien dit hier in vers 14, as hy skryf, ly ter wille van geregtigheid. Ly ter wille van geregtigheid. Dan moet jy nou vra, wat is hierdie geregtigheid? Wel, geregtigheid is iets wat ons nie voor God die Vader het nie. Geregtigheid is om God se gebooie volkome na te kan kom. So as ek en jy as sondaar, het nie in onsself 'n geregtigheid voor God nie. Dit is iets waarvoor God sy seun gestuur het om mens te word, om in jou plek die gebooie na te kom, en so het Jesus gekom om geregtigheid te verwerf, om dit bymekaar te maak. So geregtigheid is iets wat Jesus Christus kom bymekaar maak het deur sy gehoorsaamheid aan God se gebooie, deurdat hy die beste lewe geleef het, die goeie geleef het. En geregtigheid is dan iets wat die Heilige Gees in die wedergeborene se rekening inbetaal. Dit is iets wat die Heilige Gees deur geloof in die wedergeborene se rekening inbetaal. En dit is iets wat tot gevolg het dat die Heilige Gees jou ook nuut maak, jou heilig maak, dat jy al hoe meer en meer en meer soos Jesus begin dink, al hoe meer soos hy begin praat, al hoe meer soos hy begin lewe. Hy verander jou. Hy verander jou lewe op alle vlakke, dat jy op alle vlakke van jou lewe begin lewe soos Jesus. So waarom sal die wêreld dan so 'n persoon vervolg, so 'n persoon wat geregtigheid uitleef, die geregtigheid wat jy van Christus ontvang het in jou heiligmaking uitleef? Waarom sal die wêreld so 'n persoon vervolg? Want jy moet dan vra, wat het die wêreld gedoen met Jesus self? Die wêreld en die owerste van hierdie wêreld, die Satan, haat vir Jesus en het gesorg dat Jesus 'n lewe van lyding het tot by sy dood aan die kruis. Hy het 'n lewenslange lydingspad gehad, maar die wêreld en die Satan het hom gehaat. Nou soos wat die Heilige Gees dan kom en jou al hoe meer en meer en meer en meer heilig maak, om meer en meer en meer soos Jesus te lyk, soos Jesus te praat, soos Jesus op te tree, dan gaan die wêreld jou begin haat, en die Satan gaan jou haat. Want as hulle na jou kyk, dan gaan hulle Christus sien. As hulle jou woorde hoor, dan gaan hulle Christus se woorde hoor. En hulle het hom gehaat, so as jy in sy voetspore loop, dan gaan jy dieselfde pad van lyding loop, dieselfde pad van kruisiging. So nou sê Petrus, salig is julle, as dit met julle gebeur. En dan moet jy nou vra, Petrus, wat? Salig is ek as ek ly, terwyl ek die regte dinge doen, terwyl ek die geregtigheid wat Christus vir my verwerf het, uitleef in my heiligmaking, salig is ek. En dan sê Petrus, ja Christen, as jy ly terwille van geregtigheid, is jy geseënd. En hy haal hier ons Here se woorde aan in Matteus 5 vers 11 en 12, waar daar staan, geseënd is julle wanneer die mense julle terwille van my beledig en vervolg, en valslik al wat sleg is van julle sê. Wees bly en verheug, want julle loon is groot in die hemel. Hy begin, geseënd is julle as hierdie dinge oor julle kom, en dan sê hy, want jou loon is groot in die hemel. So wat is hierdie salig wat Petrus na verwys, is die loon wat God vir jou gaan gee in die hemel. Hy verwys ook iets daarna in
in hoofstuk 1 vers 6 tot 7 van 1 Petrus. Dan sê hy dat al moet ons nou bedroef word deur die groot beproewinge wat ons nou deurgaan, dan gebeur dit sodat die egtheid van ons geloof getoets kan word en gelouter kan word, sodat wanneer ons Here Jesus weer kom, dit duidelik sal wees dat ons het ware geloof en dat ons geloof tot lof en heerlikheid en eer waardig mag wees by die wederkoms van Christus. So dit is hoekom ons salig is, geseënd is, as ons hierdie beproewings deurgaan, want dan word ons geloof gelouter en eendag gaan daardie geloof tot lof en heerlikheid en eer wees met ons Here Jesus se wederkoms. So, geseënd is jy, as daar vir jou lyding oor jou pad kom, want dit gaan dan met jou gebeur, met jou geloof gebeur. Hoofstuk 2 vers 20, dan lees ons ook weer, dat as jy gestraf word wanneer jy oortree het, wat 'n verdienste is daarin as jy dit verdra, maar om lyding te verdra wanneer jy goed doen, dit is genade van God. Hoor mooi, om lyding te verdra terwyl jy goed doen, dit is genade van God. Wat is genade? Genade is God se onverdiende goedheid, wat hy vir jou gee. So, wat sê Petrus hier? Eintlik, wat sê die Heilige Gees hier? Is as jy lyding verdra terwille van Christus, dan is daardie iets wat so goed is, dat dit kom jy eintlik nie toe nie. Dis nie eintlik iets wat jy verdien nie. Dit is genade wat God jou gee, om terwille van Christus te mag ly. Dis so 'n groot voorreg, dat dit is iets wat ons nie eers toekom, om te mag ly, terwille van Christus nie. So, God gee vir jou hierdie genade, dat jy terwille van Christus mag ly. Dan is nog meer agter hierdie genade, maar ons gaan nou eers daarby staan. Hoofstuk 3 vers 12 van lees ons ook, dat as jy nie kwaad met kwaad vergeld nie, maar kwaad met seëninge antwoord, dan in 3 vers 12, dan is God se versorgende oë op jou, en sy oor is na jou toe gedraai om jou gebede te hoor. En wat 'n seëning is dit? Dat terwyl jy so hierdie lyding deurgaan, om die hele tyd te weet, maar God se oë is op my gerig, en sy ore is na my toe gedraai, en hy hoor my gebede. Nou, verder in die brief, dan kom dieselfde gedagtes voor. Hoofstuk 4 vers 14, dan lees ons, geseënd is julle wanneer julle beledig word terwille van die naam van Christus. Hoor daar, beledig terwille van die naam van Christus, waar jy moet ly terwille van geregtigheid, want dit is 'n bewys dat die Gees aan wie die heerlikheid behoort, die Gees van God op julle bly. Dit is daardie gedagte dat hierdie Gees is op jou, en hy verander jou, hy maak jou heilig, so heilig, dat die wêreld jou begin haat, en dan sê Petrus, geseënd is jy, as jy dan beledig word, terwille van Christus se naam, want dit is 'n bewys, dat die Gees van heerlikheid, die Gees van God, in jou is, en op jou bly, en in jou werk. Hoofstuk 4 vers 14, dan brei daarop uit, dat maar wanneer iemand ly, omdat hy 'n Christen is, moet hy hom daaroor nie skaam nie, inteendeel, as draer van daardie naam moet hy God verheerlik. So hy sê hier dat die blote feit dat jy ly omdat jy 'n Christen is goeie rede om God te gaan verheerlik. Daardie voorreg om hierdie naam te mag dra, die naam van 'n Christen, wat beteken dit? Ek behoort aan Christus. So die voorreg om daai naam te mag dra en om beledig te word terwille van daardie naam, die voorreg om aan Christus gekoppel te mag wees. Dit is 'n voorreg om so verbind te wees met Christus, dat jy hom vir God gaan verheerlik, dat jy mag ly terwille van hierdie naam wat aan jou gekoppel is. Hoofstuk 5, vers 10 tot 11, dan sien ons ook hierdie tipe gedagtes. God wat alle genade gee en wat julle geroep het om in Christus Jesus deel te hê aan sy ewige heerlikheid, sal julle nadat julle 'n kort tydjie gely het, self weer oprig, julle moedig, sterk en standvastig maak. So hoor, wat beloof God? Dat na hierdie lyding, dan gaan hy alles weer regmaak. Hy gaan ons weer oprig, hy gaan ons moedig, hy gaan ons sterk en standvastig maak. Aan hom behoort die krag tot in ewigheid. So dit is
dieselfde lyn as in Openbaring 21, dat God gaan die trane van ons oë afvee, en daar sal nie meer dood en hartseer en swaar kry meer wees nie. As hierdie lyding wat ons nou moet deurgaan, hierdie lewenslange lyding, is in perspektief met die ewigheid, is dit maar net 'n kort tydjie, en daarna kom daar weer herstel. So geseënd is jy, as jy nou vir 'n kort tydjie deur hierdie lyding kan gaan, om uiteindelik by daai eindpunt uit te kom, waar God ons oprig, moedig, sterk en standvastig maak, vir daai eindpunt. So al is jy besig om te ly, weet, jy is salig. En moet dan nie vir die mense wat jou laat ly, wat jou kwaad aandoen, bang word nie. Nie vir hulle bang wees en gevolglik dan voor hulle buig nie. Nee, jy moet net die een vrees wat die lewe en die siel in die doderyk kan gooi. Nie hierdie mense wat net jou lewe in die doderyk kan gooi. Jy net kan doodmaak nie, jou liggaam kan doodmaak nie. Jy moet buig net voor een, en dit is Jesus Christus. Of soos wat dit dan nou staan in vers 15, heilig Christus as Here in jou hart. Moenie mense heilig as jou Here voor wie jy buig nie, heilig vir Christus in jou hart. Hy is die een voor wie jy moet buig in gehoorsaamheid. So nou doen jy dit. Nou buig jy voor Christus, jy heilig hom as jou koning. Hy is die koning, hy is die een wat jy vrees, hy is die een wat heers oor jou lewe, wat heers in jou hart, wat heers oor jou woorde, wat heers oor jou optrede. Hy is die koning oor jou ganse bestaan, oor jou ganse lewe, en nou kom daar lyding. Nou kom daar vir jou swaar kry. Kan jy vra, nou wat nou? Wat nou gemaak, Petrus? En dan sê Petrus, wel, nou gaan ek jou leer hoe om te ly. Nou gaan ek jou leer hoe jy jou lyding moet deurgaan. Hy sê nie vir ons dat ons lyding gaan skielik verdwyn, omdat ons Christen is nie. Inteendeel, hy sê eintlik vir jou, jy gaan ly, en hier is hoe jy moet ly, Christen. Hier is hoe jy dit moet hanteer. Vers 15 sê hy dan, wees altyd gereed om 'n antwoord te gee aan elkeen wat julle 'n verduideliking eis oor die hoop wat in julle lewe. So hoe moet jy ly? Jy moet ly met hoop. Jy moet ly met hoop, Christen. Ly met 'n lewende hoop. Soos wat hier nou staan in die nuwe vertaling, die nuwe direkte vertaling ook, met 'n hoop wat in julle leef, of mens sou ook kan sê, 'n lewende hoop. So voor ons dan nou kyk, nou wat is 'n lewende hoop? Kom ons kyk eers na wat is 'n dooie hoop. Dink soos wat ons verstaan, wat is 'n dooie hoop, dan het ons 'n beter idee van wat is 'n lewende hoop. Nou ek gaan weer dit verduidelik aan die hand van 'n voorbeeld. Ek het die afgelope week ek en Japie 'n bietjie gesels, en hy het my vertel van sy varke, en soos wat ek dan nou verstaan, kan 'n sog maklik tussen 8 en 12 varkies kry. En Japie het nou 'n sog wat al 2 keer 1 of 2 kleintjies gekry het, en dan gaan die varkies verder ook nog dood. Sy versorg hulle nie reg nie. So wat het gebeur? Japie het gehoop dat hy by hierdie sog teen hierdie tyd al ten minste 15 kleintjies sou hê. Maar al die tyd, terwyl hy gehoop het dat hierdie sog oor hierdie tydperk vir hom soveel klein varkies sou gee, was hierdie sog onvrugbaar en 'n slegte ma vir die kleintjies. Jy sien, Japie het die hele tyd gelewe met hoop om klein varkies te kry, maar daardie hoop was al die tyd 'n dooie hoop, want die ding waarin hy sy hoop gesit het in hierdie sog, het nie die vermoë gehad om vir hom dit te gee waarvoor hy gehoop het nie. Hy het gehoop vir klein varkies, hy het sy hoop op die sog gesit, dat die sog vir hom daai varkies gaan gee, en sy het nie. Sy kon dit nie doen nie. Sy was nie daartoe in staat nie. So in daardie opsig het hy nog al die tyd 'n dooie hoop gehad. 'n Hoop gehad in iets wat nie dit kan gee waarvoor jy hoop nie. Jy sien, 'n dooie hoop is nie dieselfde as geen hoop nie. Jy het nog steeds hoop, maar jy het hoop in iets. Jy sit jou hoop op iets
wat nie vir jou kan gee dit waarvoor jy hoop nie. En na die sondeval is die toestand waarin al die mense leef. Mense het hoop, maar hulle het dooie hoop. Sit hulle hoop op dinge wat nie kan gee wat hulle voor hoop nie. Hulle sit hulle hoop op geld en op gesondheid, op mag, op gewildheid, dat daardie dinge vir hulle sal gee wat hulle nodig het. Maar daardie dinge is eintlik al die tyd soos daardie sog. Hulle hoop dat dit vir hulle sal gee wat hulle harte nodig het, maar dit kan nie. Dit is nie daartoe in staat nie. Maar 'n Christen se hoop is anders. 'n Christen se hoop is 'n lewende hoop. 'n Hoop wat in hulle leef. Hierdie is 'n hoop wat vir jou kan gee. Jy sit jou hoop op iets, Christen sit sy hoop op iets wat kan gee waarvoor die Christen hoop. Nou Petrus het al 3 keer vroeër in hierdie brief verwys na hierdie hoop. Hoofstuk 1 vers 3, dan lees ons daarvan, dan lees ons in die 33-53, geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat na sy groote barmhartigheid ons die wedergeboorte geskenk het, tot 'n lewende hoop, deur die opstanding van Jesus Christus uit die dode. So waar kom die hoop vandaan? Waaruit spruit die hoop voort? Dis uit die wedergeboorte uit. Want hoor wat staan nie? Hy het na sy groote barmhartigheid ons die wedergeboorte geskenk tot 'n lewende hoop. Eintlik kan mens 'n trappie teruggaan. Waar kom die hoop vandaan? Dit kom van God die Vader af wat barmhartig is vir jou. Wat homself ontferm oor jou, jy wat so verlore is. God die Vader kom en hy is barmhartig oor jou. Hy gee vir jou om in jou verlore toestand en dan gee hy vir jou die wedergeboorte. Hy stuur die Gees om hierdie wonderwerk te doen om jou lewendig te maak. En vanuit hierdie wedergeboorte uit vloei daar hoop. So wedergeboorte tot 'n lewende hoop. Uit jou wedergeboorte uit kom daar hoop voort. En wat is die aard van hierdie hoop? Hierdie hoop is lewendig. Hoekom is dit lewendig? Want hier staan lewendig, 'n lewendige hoop deur die opstanding van Jesus Christus uit die dode. So wat hy hier eintlik sê, is dat die Christen se hoop is op Christus gesit. Die Christen se hoop is gebind aan Christus. As Christus nog in die dood was, as hy nog steeds dood was, in die graf gelê het, dan was die Christen se hoop ook dood. Want jy het dan jou hoop op een gestel, wat nie die dood kon oorwin nie, en wat waarskynlik dan nog steeds nie klaar betaal het vir jou sondes nie. So jy sit jou hoop op een, op Jesus, en jy hoop dat hy vir jou verlossing sal gee, maar as hy nog in die graf gelê het, dan was hy soos daardie sog, wat nie kan lewer wat jy verhoop nie. Jy hoop dat hy vir jou kan red uit die dood uit, en van jou sondes kan red, maar hy lê dan self, en hy is nog steeds besig om te betaal, en hy is nog steeds dood. Maar omdat Jesus uit die dood uit opgestaan het, is hy dan een wat vir jou lewende hoop gee. As jy jou hoop op hom sit, dat hy jou moet red uit jou sondes uit, en dat hy vir jou die ewige lewe moet gee, dan is hy die een op wie jy dit kan sit. Jy kan jou hoop op hom sit, jy kan 'n lewende hoop in hom hê, want hy is die een wat die lewe in homself het. Hy het die dood verslaan, hy het opgestaan uit die dood uit. So hy het lewe in homself, hy kan vir jou die ewige lewe by God gee. En jy kan jou hoop op hom sit, vir jou verlossing van sondes, want hy is die een wat vir die sonde gesterf het, en wat die sonde klaar afbetaal het, daar in die dood, en daarom kan hy sy lewe weer opneem, kan hy weer opstaan uit die dood uit, want hy het klaar betaal. As niks meer oor om te betaal nie, daarom hoef hy nie meer dood te wees nie. Hy kan opstaan uit die dood uit, want hy het die betaling klaar gemaak. Jy kan jou hoop op hierdie een sit, op Christus sit, want hy is die een wat opgestaan het uit die dood uit. So dit is die een plek waar jy lees van hierdie hoop. Dan vers 13, dan lees ons weer van hierdie hoop. Daarom om God die lendene van julle verstand wees nigter
en hoop volkome op die genade wat julle deel word by die openbaring van Jesus Christus. So weer omgord die lendele van julle verstand, dit praat van om gereed te wees vir aksie. So in daardie tyd het van die mense het rokke gedra, die manne ook, en dan as hulle nou wil regmaak vir aksie, dan het jy daai rok opgetrek en hom met die gordel vasgetrek, dat jou bene nou makliker kan beweeg, en dat jou middel omgord, jy is reg vir aksie, jy is gereed, jy is paraat. En dit is wat hy nou sê, omgord die lendele van jou verstand, wees verstandelik reg, gereed, wees nugter en hoop. So terwyl jy werk aan hoe jy dink, dat jy reg dink, dat jy gereed is om reg te dink, hoop, sit jou hoop op iets, hoop volkome op die genade wat julle deel word by die openbaring van Jesus Christus. Daardie openbaring van Jesus Christus verwys na sy wederkoms, na Jesus wat weer kom. En dan sê hy, sit jou hoop heeltemal, volkome, sit al jou hoop op die genade wat jy gaan kry wanneer Jesus Christus weer terugkom. So God gaan vir jou nog genade gee. Jy het reeds genade ontvang nou al, jy het nou al reeds genade. Maar God beloof vir jou nog genade wanneer Jesus Christus weer terugkom. Sit jou hoop daarop. Sit jou hoop op die genade, God se onverdiende goedheid, wat hy vir jou nog gaan gee wanneer Jesus Christus weer terugkom. So nou kan jy vra, wat is daardie genade wat hierna verwys ons? Wat is dit wat Christus gaan bring wanneer hy weer kom, wanneer hy met die openbaring van Jesus Christus? So hierdie taal van die openbaring van Jesus Christus vind 'n paar verse voor vers 13 ook, kom 'n paar verse voor dit ook voor. Verse 5 tot 7. Dan staan daar dat ons wat in die krag van God bewaar word, so hy sê dat ek en jy word deur God sy eie krag, deur die Almagtige se krag, opgepas en bewaar deur middel van geloof. God gebruik die geloof wat hy in jou hart gesit het, gebruik hy om met sy krag jou te bewaar, waarvoor? Tot die saligheid wat gereed is om geopenbaar te word in die laaste tyd. So wat is hierdie genade, God se onverdiende goedheid, wat hy vir jou wil gee wanneer Jesus weer kom? Dit is die saligheid wat hy vir jou gereed gemaak het. Hy het saligheid gereed gemaak wat hy vir jou wil gee. Onverdiende goedheid, genade. Hierdie saligheid kom jy nie toe nie, dis genade. So hy wil daai saligheid vir jou gee wanneer Jesus Christus weer kom, gereed is om geopenbaar te word in die laaste tyd. En terwyl jy nou daarop hoop, terwyl jy wag vir daardie genade, vir daardie saligheid, kan jy nou bly wees, al gaan jy nou deur swaar kry, vers 6, en dan vers 7, sodat die beproefdheid van julle geloof, wat baie kosbaarder is as goud, wat vergaan maar deur vuur gelouter word, bevind mag word tot lof en eer en heerlikheid by die openbaring van Jesus Christus. So wat gebeur by die openbaring van Jesus Christus? Watter genade kry jy? Jy kry die volle saligheid. Jy kry die volle saligheid 1, en 2, jou geloof word dan bevind tot lof en eer en heerlikheid by die openbaring van Jesus Christus. So dis die 2 dele in hierdie 3 verse van die genade wat God vir jou wil gee by Jesus se wederkoms. Dis 1, die volle saligheid, 2, lof, eer en heerlikheid oor die egtheid van die geloof wat in jou hart is. So nou, kom ons dink net eers 'n bietjie oor hierdie saligheid, of ons gaan nie verder reg ingaan op die lof, eer en heerlikheid, maar hierdie volle saligheid, wat behels dit? Want jy is nou al salig. As Christus in die saligsprekinge sê, salig is die, dan bedoel hy nie, jy gaan eendag by die wederkoms eers salig gewees. En hy sê, salig is jy. Jy is alreeds salig. En tog word hier vir jou gesê, dat jy is nog nie volkome salig nie. Daar is nog 'n stuk saligheid wat vir jou wag. Daar is nog 'n porsie van hierdie verlossingswerk wat Christus voorberei, wat jy nog nie gekry het nie, waarna jy nog kan uitsien, waarvoor jy nog mag hoop.
So wat behels dit alles? Wel, onder andere behels dit dat hierdie sonde wat nog aan ons liggaam is, waarteen ons nog moet stry, ons moet nog ten volle verlos word daarvan. Ons smag nog en ons verlang nog na die saligheid, dat ons niks meer sondes gaan hê. Dat ons nooit meer 'n sondige gedagte gaan hê nie, dat ons nooit meer 'n sondige begeerte gaan hê nie, dat ons nooit meer 'n sondige dink gaan doen nie, dat jy nooit meer daai gevoel van vuilheid gaan hê as jy iets verkeerd gedoen het of iets verkeerd gesê het nie. Daar gaan geen sondes meer wees nie, 'n volle saligheid, die genade wat God jou gaan gee met Christus se wederkoms. Hoop daarin, sit jy hoop daarin. Maar sit ook jou hoop in hoe Christus gaan kom en die wêreld gaan nuut maak, 'n nuwe aarde, 'n nuwe woning vir my en jou, waar daar geen siektes meer is nie, geen pandemies is nie, geen aardbewings is nie, geen swaar kry nie, geen lyding nie, geen hartseer nie, geen trane nie, 'n nuwe aarde, 'n volmaakte een, waar geen verskille is in die definisie van goed nie, waar almal eensgesind is in hulle aanbidding van die een ware God. Hoor dit. Dit is deel van die genade wat God aan jou wil gee met Jesus se wederkoms. Is daar die volle saligheid. Ons kan nog lank daarop uitbrei. Ons gaan net eers daarby bly. So hoop ook op die genade wat God se onverdiende goedheid wat hy vir jou wil gee met Jesus se wederkoms. Nou die derde plek waar ons ook lees van hierdie hoop is in hoofstuk 1 vers 21. Daar lees ons: julle wat deur hom glo in God, wat hom uit die dode opgewek het en hom heerlikheid gegee het, sodat julle geloof en hoop op God kan wees. So hoor, julle wat glo in God, wat hom, wie is hierdie hom? Dit is Jesus, uit die dode opgewek het en hom heerlikheid gegee het. So nou word ons hoop gekoppel aan God die Vader, wat vir Jesus opgewek het en aan hom heerlikheid gegee het. So jou hoop is gekoppel aan die Vader en aan die Seun. Jy hoop op God drie enig. En in hierdie gedeelte is dit nou nie meer net Jesus se opstanding nie. Dit is ook nie Jesus se hemelvaart nie. Jesus se wederkoms nie. Dit is nou ook Jesus se hemelvaart. Want dit is wat hierdie nou verwys, om opgewek en aan hom heerlikheid gegee het. So, hoe gee dit jou hoop? Hoe gee dit jou hoop dat Jesus in die hemel opgevaar het en aan die regterhand van God sit? Watter hoop kan dit vir jou as 'n Christen gee? Wel, een is dit dat daar waar die hoof is, daar gaan die liggaam eendag wees. Omdat ons as liggaam so verbind is aan ons hoof, ons is vir ewig aan hom vas. Dat as hy daar aan die regterhand van God is, wat beteken dit dat die liggaam gaan hom volg? Ons gaan hom volg. Ek kan daarvoor hoop, ek kan daarna uitsien. My hoop is 'n lewende hoop op Jesus. Hy sal dit waarvoor ek hoop om by God te wees, sal hy kan gee, want hy is die een wat by God sit. Maar verder is daar vir ons nog hoop daarin dat Christus aan die regterhand van God sit. Dat hy opgevaar het en sy heerlikheid gekry het om daar te gaan sit. Want wat gebeur as 'n hoëpriester gaan sit? Hy sê sy werk is klaar. Soos wat ons lees in Hebreërs, hy staan nooit weer op en gee nog offers en doen nog offers nie. Want hy het ons klaar met God versoen. So die dat hy in die hemel opgevaar het, sy heerlikheid daar gekry het en gaan sit het aan die regterhand van die Vader, is dat ek kan weet dat ek is regtig met my God versoen. Ek is waarlik met hom versoen. Maar dan verder, wat is die ander deel van die heerlikheid van Jesus wat daar sit aan die regterhand van die Vader en God die Vader wat sy seun verheerlik? Dit is dat God sê dat hy al die vyande onder sy seun se voete sit. Hy is besig om al die vyande onder Jesus se voete te onderwerp. En dit is ook iets wat vir ons hoop gee. In 'n wêreld waar daar soveel vyande is en waar die Christelike geloof ook so aangeval word en waar daar soveel dwalinge is en valse leraars is wat die Christelike geloof aftakel, dan kan ons hoop hê. God die Vader is besig om alles onder Jesus se voete te sit en eendag sal dit so wees. Eendag sal al die vyande vernietig word. Ons kan hoop kry in ons Here Jesus se hemelvaart.
So sien jy, jou hoop is direk gebind aan Jesus. Jou hoop is gebind aan Jesus se opstanding, aan Jesus se hemelvaart en aan Jesus se wederkoms. So, jy kry swaar, jy ly, jy word sleg behandel ter wille van 'n geregtigheid, maar jy moet dan die hele tyd vir jouself sê, maar ek het nog steeds hoop. Ek het hoop want Jesus het uit die dood uit opgestaan. Jy kan sê, maar ek kry swaar, ek ly, ek word sleg behandel ter wille van geregtigheid, maar dan moet jy vir jouself ook anders sê, maar ek het nog steeds hoop. Jesus het opgevaar na die hemel en God het daar vir hom heerlikheid gegee. En al ly jy, al kry jy swaar, moet jy ook vir jouself sê, ek het nog steeds hoop, want ek weet Jesus gaan weer terugkom en dan gaan hy my die volle saligheid gee. Hy gaan vir my die genade gee wat God van my bestem het. Die Christen se hoop is gebind aan Jesus. Die Christen se hoop is gebind aan die koning van hulle harte. Maar jy sien, ons sien nog iets in hierdie vers. In vers 15. Ons sien dat as jy regtig met hierdie hoop ly en regtig met hierdie hoop lewe, daar soms mense gaan wees wat dit raak sien en wat vir jou gaan kom vra vir die rede waarom jy hierdie hoop het. So hoe sien hulle dit? Hoe sien hulle dat jy hoop het? Want jy moet onthou, hoop is iets wat in jou hart is. Hoop is nie soos 'n glimlag wat sigbaar is nie. Hoop is iets in jou hart, maar hoop is iets wat sigbaar word in hoe jy dan nou gaan leef. So in die direkte konteks is dit dat hier is mense wat sleg behandel word, aan wie daar lelike dinge gedoen word. En dan is dit mense wat nie bang is nie. Al gebeur alles, die dinge wat jy sou verwag wat hulle moet bang maak, hulle is nie bang nie. En is mense wat nie ontsteld raak oor al die kwaad wat hulle aangedoen word nie. Hoekom nie? Want hulle het hoop. Hulle het, die hoop is vir hierdie Christen so 'n groot werklikheid. Hy is nie bang nie, en sy word nie ontstel nie. En die mense begin dit raak sien. Hierdie mense wat hulle kwaad aandoen. Hulle sien raak, maar hierdie persoon raak nie bang nie, en raak nie ontstel nie. Hierdie persoon het 'n tipe hoop. En ek wil weet, hoekom? Wat is die redes vir hierdie hoop? Hoekom kan hy nog steeds hoop hê in hierdie omstandighede? En dan kom hierdie persoon na jou toe en hy vra, Christen, hoekom het jy hoop? Kan jy vir my, hoe kan jy nog hoop hê in 'n wêreld soos hierdie? Hoe kan jy nog hoop hê as jy so kwaad behandel, as mense jou so sleg behandel, as jy so moet ly? Hoekom het jy hoop? Gee vir my jou redes. Nou ek probeer dit as Petrus 'n bietjie meer aggressief oordra, want die taal wat dan gebruik word van om 'n rede te gee of om 'n antwoord te gee is iets van 'n hofsituasie. So dis amper asof hierdie persoon kom na jou toe en hy neem jou onder kruisverhoor. Hy wil nou hoor, waarom het jy hierdie hoop? Hy neem jou onder kruisverhoor. Nou wanneer dit gebeur, dan sê Petrus, wanneer iemand jou kom vra oor hoekom het jy as 'n Christen hoop? Hoekom het jy nie 'n dooie hoop soos die ander nie? Hoekom het jy 'n lewende hoop? Dan moet jy altyd gereed wees om 'n antwoord te gee aan elkeen wat van julle 'n verduideliking eis oor die hoop wat in julle lewe. Dit is die opdrag. Die nuwe direkte vertaling sê, altyd gereed om julle te verantwoord. Die nuwe vertaling sê om 'n antwoord te gee, om julle te verantwoord teenoor elkeen wat van julle rekenskap eis vir die hoop wat in julle leef. So hierdie, om 'n antwoord te gee of om jou te verantwoord, dit is die gedagte van in 'n hofsituasie, waar jy 'n verdediging gee. Jy gee 'n antwoord. Jy gee jou verdediging op vir die hoop wat jy het. Jy verdedig jou hoop teenoor hierdie mense wat as dit ware kom en vir jou vra, maar waarom het jy hoop? Verdedig jouself, verdedig hierdie hoop. Nou moet jy sien, die mense wat dit vir jou kom vra dit nie op 'n mooi manier noodwendig nie, want in vers 16 lees ons van dat jou lewenswandel word belaster. En ons sien die konteks van hierdie taal is iets van 'n hofsaak. So,
verdedig so nou moet jy jou hoop gaan verdedig aan hierdie mense, die hoop waarmee jy leef. Jy moet verdedig waarom Jesus se opstanding, waarom Jesus se hemelvaart, waarom Jesus se wederkoms vir jou hoop gee. So nou, ons gaan dan volgende week, gaan ons 'n bietjie verder hierop uitbrei, of as die Here wil volgende week, as ons volgende week aangaan met die reeks, dan sal ons kyk na hoe ons dan nou hierdie verdediging moet gee. Hoe gee mens so 'n verdediging van ons hoop? Met wat se gesindheid gee mens so 'n verdediging van die hoop? Maar dan net die laaste 2 gedagtes as toepassing. Wanneer mense na jou kyk, wanneer mense na jou luister, wanneer mense sien hoe jy optree, wat sien hulle raak? Sien hulle iemand wat hoop het? Dink 'n bietjie daaraan. As jy mooi dink aan hoe jy praat, klink dit soos iemand wat hoop het? Doen dit. Die manier hoe jy lewe jy soos iemand wat hoop het? Wat 'n lewende hoop het? Lewe jy soos iemand vir wie Jesus se opstanding, hemelvaart en wederkoms 'n hoop het? 'n Hoop vir jou gee wat vas is. 'n Hoop gee wat kragtiger is as enige ander hoop. Dis die eerste ding. Is wat sien die mense? Kan hulle dit ooit raak sien dat jy hoop het? En dit is dalk een van die groot skandes in die Christelike kerk op die oomblik, is dat die Christene praat en tree op asof hulle nie hoop het nie. En dit maak dat daar nie mense is wat hulle kom vra nie. Die Christene lewe nie op so 'n manier met hoop dat hulle lewe net soos die wêreld, en dit maak dat die mense nie eers kom vra, hoekom het jy hoop nie? Die wêreld sien nie die hoop wat Christus vir ons gee in die kerk nie. So dis die eerste vraag. Wat sien die mense as hulle na jou kyk? Sien hulle die hoop wat Jesus vir jou gee? Die tweede vraag wat jy moet vra is, sê nou maar iemand kom nou na jou toe, en hulle sit jou in 'n hof tipe opset, en hulle vat jou onder kruisverhoor. Jy staan daar, jy kan nie iemand inroep nie. Jy kan nie 'n profie inroep nie, jy kan nie die predikant inroep nie, jy kan nie 'n ouderling of 'n diaken inroep nie, jy kan nie 'n medegelowige inroep nie. Jy is die een wat onder kruisverhoor gestel word van waarom is daar hoop in die opstanding van Jesus? Waarom is daar hoop in sy hemelvaart? Waarom is daar hoop in sy wederkoms? Waarom is daar hoop? Gee die redes, gee die verdediging van hierdie hoop. Hoekom is daar enigstens hoop in Jesus? Hoekom is daar enigstens hoop in die Christelike geloof? Sal jy dit kan doen? Sal jy die Christelike geloof kan verdedig? Sal jy die Christelike geloof in Jesus kan verdedig teenoor mense wat jou onder kruisverhoor bring? Of gaan jy net daar sit en sê, goeie vraag. Hoe gaan jy reageer? Want hierdie is 'n opdrag wat Petrus gee. Hier is 'n opdrag wat die Gees gee vir die kerk. En dit is nie 'n opdrag aan net sekere mense, net aan die profees, of net aan die predikante, of net aan die ouderlinge, of net aan die diakens, of net aan sekere gelowiges nie. Hierdie is 'n opdrag aan almal, dat ons elkeen moet gereed wees om 'n antwoord te gee vir as iemand kom en van ons rekenskap eis oor die hoop wat ons het. En om gereed te wees veronderstel dat jy jouself gaan voorberei het, dat jy gaan regmaak het, om wanneer God daardie geleentheid oor jou pad bring, dat jy dan reggemaak het, dat jy jouself voorberei het om daardie antwoord te gee. So dit behels dat elke Christen moet besig wees om voor te berei vir hierdie oomblikke wat God by tye oor jou pad gaan bring. Dat jy nie wanneer hierdie oomblik oor jou pad kom, wanneer God hierdie geleentheid oor jou pad bring om te getuig, om die Christelike geloof te verdedig, om die hoop te verdedig, wanneer daai oomblik kom,
dat jy dan daar sit en sê, ek kan nie. Ek kan dit nie doen. So gaan dink bietjie daaroor, of jy dit kan doen. Gaan dink oor die hoop wat Jesus vir jou gee. En of jy regtig die waarde van daardie hoop besef, of jy met daardie hoop lewe, met daardie hoop praat, daardie hoop dink oor die omstandighede ook, oor ons omstandighede nou. Is ons besig om as Christene te praat, asof daar nie hoop is in hierdie land nie, asof daar nie hoop is in hierdie, as gevolg van hierdie siekte nie. Of is ons Christene wat hoop het, want ons het ons hoop op Christus geplaas. En hy is die een wat vir ons kan gee, wat ons voorhoop. Amen. Kom ons bid saam. Ons Vader in die hemel, dankie dat U U Seun gestuur het om mens te word, om in ons plek geregtigheid bymekaar te maak, dat hy dan aan ons gegee het, hierdie Gees wat ons wederbaarheid en geloof gegee het. Dankie dat dit deur geloof alleen in ons rekening inbetaal word, nie omdat ons dit op een of ander manier verdien nie, want dan sou niemand dit kon regkry nie. Dit is net op grond van U groot genade, dat U geregtigheid aan mense gee, en dat ons daardie geregtigheid dan kan uitleef in ons daaglikse lewe deur die heiligmaking wat die Gees doen. En ons loof U daarvoor dat ons in ons lewens groei kan sien. Dat ons kan sien hoe die Gees in ons werk, veral ook in hierdie tyd, veral in die tye van beproewing, hoe die Heilige Gees ons heilig maak en nuut maak en louter, sodat ons geloof eendag tot lof en eer en heerlikheid kan wees met ons Here Jesus se wederkoms. Ons bid, Vader, gee tog vir die kerk hoop. Maak die hoop wat ons het in ons Here Jesus Christus 'n lewende hoop, 'n hoop wat so sterk brand in ons harte, dat dit gehoor kan word in hoe ons elke dag praat oor elke liewe ding in ons daaglikse omstandighede, dat die hoop gesien kan word in die manier hoe ons lewe, dat die hoop so tasbaar is, ook in die manier hoe ons reageer op ons lyding en ons swaar kry, en hoe ons kwaad aangedoen word, dat ons nie ontsteld raak of bang word nie. Want ons het 'n hoop, 'n vaste hoop in ons Here Jesus. En wanneer daar dan mense kom en ons vra oor hierdie hoop, dan bid ons dat U ons sal voorberei, dat ons die woorde sal hê om antwoorde te gee. So wek tog U kerk op om reg te maak vir daardie geleenthede. Dat ons nie maar net agteroor sal sit en tevrede wees met die kennis wat ons nou al het nie, maar dat ons sal ywerig soek om onsself voor te berei vir daardie geleenthede wat U oor ons pad bring. Maar ons bid weer, o Vader, gee vir ons hoop. Ons het dit so nodig. Amen. Ons gaan nou as ons antwoordsang Skrifbringing 10-2 saam sing. So dit is eintlik ook die voortsetting van ons gebed, die Onse Vader. Ons Vader wat woon in die hemel, geheilig sy U naam, laat U ryk kom, U wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daagse brood,
Ons bid nou vir die seën van die Here. Grote God en Vader in die hemel, ons bid dat U ons sal seën met U genade, barmhartigheid en vrede en die van ons Here Jesus Christus en die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen.